Baie geluk met jou bloedsuiker wat af is. Met die karnivoor dieet is dit 'n baie algemene wen wat mense kry. En is so belangrik om jou bloedsuiker stabiel te hou en op aanvaarbare vlakke te hou, nie diabetiese vlakke, want byvoorbeeld kanker. Ons het nou die prostaat bootcamp wat ons doen en daar het ons ook geleer dat hoë suikervlakke natuurlik 'n hoë risiko het, nie net vir glikasie van die selle nie, maar ook kankerrisiko's. Natuurlik is 'n lae koolhidraat dieet en 'n ketose ryke dieet of 'n ketogeniese dieet absoluut die antwoord. Ons het soveel ander dinge geleer, byvoorbeeld oor glutamien en wat sy impak dit het, en dit is ook 'n brandstof vir kanker en hoe om dit reg te bestuur. Op hierdie bootcamps leer ons daaroor. Ons doen nou Woensdag weer die prostaat bootcamp. Dis op Google Meet en jy kan dit bestel. So my nommer is in die bio. WhatsApp my, Carnivore Ketovore Coaching. Die coaching is op WhatsApp video call, maar die bootcamps is op Google Meet.